Alle goeie goeders kom tot die einde toe en ons is by die laaste video van die kwaliteit trekkers en implemente veiling 21 tot 24 februari en ons is ook by die laaste video nie, maar ons is ook by die laaste lot en ons is speciaal hierdie trekkertjie vir julle gehou tot laaste toe. Baie, baie, baie skoon en netjies 2020 model case JX100 Farmall. Dit is baie nice trekkertjie. Rede hoekom ons om vir julle gelaas het vir laaste, want dit is jou agter ons hier wat ingekom het en hy is baie netjies. Die trekker het net 713 uur op die klok en die rede hoekom hy verkoop word is omdat hy oortollig is op die plaas. So, die JX100 Farmall van case, wat lekker is van die trekker is, dit is, hy het sy 4-cylinder Iveco Enyo in, of FPT, wat ook al jy om wil noem, selwe ding, en dan het hy 'n gewone droogklats, maar jy het 'n wet pack in die binnenkant van jou gearbox, wat dan jou forward en die reverse is. So langs jou stuurwiel het jy 'n lekker elektroniese forward reverser, wat dan nou 'n wet pack klats in die binnenkant het, wat dan nou vir jou die forward en die reverse doen van die trekker. Die trekker het 12x12 spoed radkas in en beste van alles is hy kom ook met sy laaigraaf. Hy het sy case L630 laaigraaf wat hy op het. Baie nice ook. Somme die JX soos die kliënte of die mense wat die JX het, julle weet dat die JX is lekker algemene plaastrekkers wat alle werke kan doen en dit is regtig 'n trekkertjie wat hy is nie te duur om te onderhou nie en hulle is gebou van kwaliteit. So, kyk uit vir hierdie trekker. Of as jy hom wil sien, gaan tot onder op die lys. Hy is daarso. En ons sien julle by die veiling. Dit is seker die grootste implemente veiling wat ons nog ooit gesien het in Suid-Afrika. Ons sien mekaar daar. Lekker dag verder. Totsiens.